'N Hele klomp metro polisie manne en dames, lyk my, is hulle werk kwyt na hierdie video 'n bietjie op sosiale media begin versprei het. Veral X. Dis versprei deur 'n man met die naam Disprin Extra. En hierdie mense is JMPD offisiere blykbaar. En soos ek verstaan, is dit deel van die metropolisie se koor wat 'n voertuig gegee is waarmee hulle toe nou kan hulle partytjie gaan hou, of dit was blykbaar veronderstel om 'n team building partytjie of 'n exercise te wees wat toe nou ontaard en lyk my 'n partytjie. En na bewering is daar alkohol gebruik ensovoorts. Ons sal nou nie weet nie, maar daar's 'n hele investigation wat nou nog gedoen moet word. Dalk was dit net sappies en koeldrankies. Ons sal mos nou nie weet nie. Maar daar is nou nogal 'n redelike hoeha oor hierdie JMPD manne wat nou gevang is in hierdie video. Maar wat is julle opinie? Ek voel dat 'n mens hierdie tipe mense, enige persoon, 'n partytjie gun in hulle privaat tyd. Maar wanneer offisiële voertuie gebruik word, veral wanneer dit kom by staatsvoertuie, is daar protokol wat gevolg moet word. Met ander woorde, hulle kan die mense afgelaai het en die voertuig gaan wegbêre het buite sig en so aan, maar om hierdie voertuig, jy kan nou elke nou en dan sien jy die JMPD voertuig. Ek sien net een. Ander mense sê daar's 'n blykbaar 'n paar gewees, maar ek sien net een. Maar anyway, moenie die voertuig deel maak daarvan nie. Dit gaan so met enige werksplek. As jy gaan kuier by 'n plek of 'n partytjie of whatever, dan en jy het 'n gemerkte besigheidsvoertuig, dan dink jy maar 'n bietjie mos maar vir jouself en jy hou daai voertuig uit die kuierarea uit. Jy weet waar daar alkohol gebruik word en so aan. Mens moet dink aan die image van jou besigheid. Nou in hierdie geval is daai image nou maar die JMPD. En ek is jammer vir hulle, want hierdie mense gaan dalk hulle werk kwyt wees. Want dis nogal, ons kan nou seker lag daaroor, maar dit is eintlik maar 'n redelike ernstige saakie. En nou hier is die ander vraag. Moet hulle afgedank word of moet hulle maar net bietjie 'n slap op die rug gegee word? Want sommige mense, en ek is ongelukkig een van daai mense wat voel dat wetteloosheid en die aanspreeklikheid van mense word nie meer ernstig opgeneem in die land nie. Veral wanneer dit kom by mense in posisies van gesag, jy weet, ons ministers, ons munisipale bestuur en polisie, metropolisie. Hulle kom met soveel weg omdat hulle nie aanspreeklik gehou word nie. En daar word niks aan hulle gedoen nie. Hulle kom weg met 'n waarskuwing ensovoorts. So hoe spreek ons hierdie tipe probleme aan? En weet, ons het hierdie is nie die eerste keer dat so 'n tipe video, en ek praat nie van net alkohol nie, maar ons het al van tevore video's gesien waar die polisie, nie net die polisie nie, maar polisie dinge doen wat nie gedoen moet word nie, nie in die publiek nie, openbaar nie, en veral wanneer alkohol betrokke is. Alkohol is 'n probleem. En ek wil graag by julle hoor. Wat dink julle daarvan? Wat dink julle moet gedoen word aan hierdie mense wat nou bietjie gekuier het? Somme in die JMPD van. Dis my eintlik redelik komieklik. En as daar nie alkohol enigstens eers gebruik was nie, ons sal mos nou nie weet nie. Kan hulle nog steeds so voertuig gebruik as deel van hulle partytjie? Laat my bietjie weet.